Gemeente, goeiemôre. Ons skrifgedeelte vir Sondag 30 Maart is Esegiël 37 vers 1 tot 14. Met die afkondiging van die tydperk van isolasie en die aanhoor van die effek van die COVID-19 virus, beleef ek dat baie lidmate in hierdie tyd angstig is en selfs gevoelens uitspreek van hopeloosheid en moedeloosheid. Israel beleef op een manier diezelfde omstandighede. Hulle is in ballingskap weggevoer, wat beteken, hulle is weggevat van hulle land, die tempel van hulle mense. En vir Israelite om van hulle tempel geskei te wees, het eindelijk beteken dat hulle geskei was van die Here. En daarom ervaar hulle hierdie gevoel van hopeloosheid en moedeloosheid, wanneer hulle sê, dit is klaar met ons, ons bene is uitgedroog. Die Heere plaas vir Esegiël in een laagte vol doodsbenere. En sy ervaring is dat hierdie bene baie droog is, wat tekend is van die ellende of die omstandighede van Israel. As die Heere van vrou of daar leven kan kom in hierdie bene, antwoord hy, Heere, net jy alleen weet het, want eindelijk besef Esegiël dat menslik gesproke dit onmoontlik is. Maar hy ken die almag van God en weet hoe God lewe bring in haglike en moeilike omstandighede. In hierdie gedeelte beleef een mens die betrokkenheid van God en die lewe van Israel, ten spuite van hulle gevoel van hooploosheid. Ons lees hoe dat hy wil lewe voortbring, woorde van vers 12 tot 14 wat sê, ek wil vir julle uit julle grafte laat uitkom, ek wil vir julle terugbring na Israel toe, ek wil vir julle my gees oor julle gees, sodat julle kan lewe, sodat julle sal besef dat ek die Here is. God skep lewe vanuit die dood. En daarom lees ons ook hoe dat die Here deur sy woord en deur sy gees vir ons die lewe gee. As Esegiël praat oor lewe, dan is dit nie net die terugkeer na land toe nie, maar die verlange om in die heiligdom van God te kan inkom, om gemeenskap met God te kan hê, om te kan weet dat die Here nie weg is nie, maar dat die Here by hom is. In die Nuwe Testament vind lewe sy hoogtepunt in die ewige lewe. In hierdie belofte dat ek en jy in gemeenskap is met God en dat die Here nooit weg van ons is nie. In lijdingstyd word ons herinner daarin dat God nie net my omstandighede sien nie, maar dat hy ook in ons lyding betrokke is. En Jesus Christus het ons deel aan die Here, en in Christus ontvang ons die ewige lewe, en ontvang ons die lewe as die belofte, dat ek en jy in gemeenskap is, in een verhouding is met God. Ek wil volgende vir jou vraag, wat maak vir jou moedeloos of angstig in hierdie tye? Hoe ervaar jy God in hierdie omstandighede? Wat beteken vir jou dat God lewe bring in tye van dood? Wat beteken vir jou dat Christus se lyding beteken ook dat hy deel het aan jou lyding? En wat 'n troos vind jy vanoggend in die ewige lewe? Ek bid nou dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle sal wees. Amen.